Uitkom, Drian! Jy gaan op 'n 9 dae kamp. Kry jou gat en rad. Hardloop, hardloop, beweeg, beweeg, beweeg. Julle is nou met die kommandokorps. Die lesing wat ek vandag van julle gaan gee, is seker die belangrikste lesing. Die vyand en die bedreiging. Jy kan nie in hierdie land leef as jy nie weet wie is jou vyand nie. Wie is die mense wat ons lewe versier in hierdie land en dinge vir ons moeilik maak? Wie bedreig my lewe tot so 'n mate dat ek my huis soos 'n fort moet beveilig? Wie verkrag elke 15 sekondes 'n vrou in Suid-Afrika? Wie het al ongeveer 2000 boere in Suid-Afrika vermoor? Wie is hierdie wesens? En julle moet dit vir my sê. Dankie my hemelse Vader dat ons weet ons is veilig by U, Here. Vader, wil ek vir U vra, Heer, wees met ons. Gaan ook met ons boereleiers. Wees ook met ons in ons besluite, ons denke. Ons vra al hierdie dinge net vir dienste en my enkelheid genade, my koning. Amen. Wil jy vir daai kamp gaan dan? Ja. Wat kan die kamp alles Wat soek oumie se kinders? tref daar? Daar is Skietopleiding. Ek kom nie op sis. Dis 'n uithou vermoë kamp. Ons weet kolonel Joos kampe is staf. Ja. Maar net nie laat ek jou moet kom haal dat jy nie kan uithou nie. Jy gaan deur 'n ding. Jy weet as jy ding aanpak, pak jy hom deur. Die army en die weermag het my geleer as ek nie in die weermag was nie, dan sou ek nie dissipline gehad het nie. Op die einde van die dag, as daar iets fout gaan, gaan ek nie na iemand toe hardloop nie. Ek gaan my probleem self oplos. As ek vir jou vra Dion wie jy is, dan moet jy nie vir my sê ja, jy's 'n randfonteiner of die of dit nie. Jy moet sê jy's 'n boereseun. Jy staan vir jou God, volk en vaderland en dan moet jy dit ook kan uitleef. Sy hoog. Is bietjie hoog. Ah, one down. I bought the bow from a friend of mine, and then Hannes was a little bit small. He was too weak to pull the string, and eventually he gets strong. And as he grow up, he get used to it, and now he's trying to challenge the dad, you know. But look on the scoreboard. This is a commando camp, Afrikaans. My dad told me about it. My dad was in the army and everything, so he just told me I might go to experience what he experienced, to see how it is. My baasjes was 10 weke. So ons gaan net vir 9 dae. Jy gaan vir 10 dae, ek gaan vir 10 weke. Vat jy daai army boots wat ek jou gegee het, vat dit saam. Dis 'n boot wat hou. Dis 'n boot wat lekker sterk is. Jy hoef nie so wat te baie te worry oor die bad nie. Jy gaan nou oorlog toe. Help jou buddies waar jy kan. Okay. Links, links, regs, links, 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 regs, links. Af julle! Halt, styg! 1, 2. Middag kolonel. Kyk net na die ou voor hom. Kyk na die ou voor jou se voete. As sy voet grond vat, moet jou voet grond vat. OK. Merker, tree hier aan. So. Merker. Tree aan. Ek wil die squad so hê. Merker! Die bus moet so staan. Klim in die bus, klim in die bus. Nou moet jy wakker skrik. Nou gaan julle hardloop as julle nie saamwerk nie. Hey! Jy moet opbeer. Waar is jou bors? Barnard. Afdeling aandag. Regs met 3 afmarcheer. Regs om. 1 2 3 1. Rug op die linkerflank. Voorwaarts mars. Lik ak lik ak lik ak lik. Lik ak. This commando camps that we held is for the young boys, to learn the young boys to get some discipline in them, to get some tidiness, to learn to do an order, and also lekker, nice military style camp. Ek raak! Ek wil jou terug in die grond sien sleep! Beweeg! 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 Julle is 'n nuwe geslag, julle is die Afrikaanse geslag. Ons het baie gemengde taal gebruik, baie Afrikaans en Engels deurmekaar. Goed, ons gaan probeer om meer Afrikaans te praat. Barnard, jy lyk heeltemal deur die kant. Barnard! I'm here for the military to teach me how to do the military camp and the camouflaging and that things. Die hele doel van kamouflering is om vorm te breek. As jy in 'n operasie is in die bos, wat is die eerste ding wat jy nie wil hê nie? Jy wil nie gevang word nie of gesien word nie, maar as jy gesien word, maar hulle jou nie kan uitken nie. Jy maak jou gesig met twee lyntjies so en so deur, nee. Verskillende klere. Nee. Het gelyk of iemand 'n bullseye op jou kop getrek het. Kamoufleer gou vir ou Sjokkie daar agter. Spakie. Maak vir my 'n reguit streep neus af oor die oë en aan die kant. Sommer met die modder. Die klein seun Dion, né? Nee? Spakie, ons noem hom Spakie. Want hy het so 'n skokmasjien in sy sak en 'n traangas in sy fucking sakkie. Ons is op 'n kamp. Clown. Ons wil vorm breek. Hoofseun, kom jy gou hier. I was chosen to be a head boy by my fellow students. It is a big responsibility, and then we form the leadership of the children. We're basically walking around on school and checking that everything is all right and nobody is doing something that they shouldn't be doing. Yeah. Cricket, tennis, review, chess, redenaars, orders, academics, high state fit, review, hockey, drama, chess, tennis, boogskiet, sport, archery en hoofseun. To be a head boy is a challenging position. He reaches where I didn't reach. Wie van julle het ooit gedink julle gaan daai liedjie sit en fluit vir ontspanning? Ha? Nooit. Jou pa het daai liedjie elke dag op die grens gesing. Dis nou, pas ons jou gedoen. Daar lê nog 'n Now I have to do everything for that fat boy, man. Hy wil niks vir my doen. Hey! Sien jou duimbaan, bro. Dankie. Dankie. Hoekom is ek hier so? Persoonlike redes. Ek is ernstig. Ek het opgedonder. Drugs, snyf. 11 jaar baie. Every day. Elke donderse dag. Ek het gespeel Green Squad Junior Springboks. Op skool, ja. Dis van waar ek kom. Dis my pa. En ek het alles weggebliksem. Hoekom? Ek was depressief. Toe snyf ek net. Alles. Net weggegooi. En ek wil net weer wys wie's daai ouetjie. Wie het my ma en my pa groot gemaak? Is die groot ding. Seker. Ja. Selfverdediging. Hoekom het ons selfverdediging nodig in vandag se tye? Beskerming. OK. Dis baie van ons vrouens wat verkragt word, aangerand word. Maar jong laat jy van julle ouderdom en so. Se krag is net so goed soos 'n vrou se en alles. Ek sê nie jy is swak of daai tipe van goed nie. Probeer vir julle hierdie boek in die hande kry en bestudeer hom. Dis flipping goed. Ja. Kyk of jy vir jou maatjies afskrifte kan maak. Dis onwettig om afskrifte te maak, maar probeer maar kyk wat jy kan doen en alles. Wat dink jy is die statistieke vandag? Hoeveel vrouens word nou verkragt terwyl ons hierso staan en so? Dis kom ons wil hê julle ouetjies moet betrokke raak by kommando. Dat ons eie volk mekaar nie eens meer wil help nie. Kerels, moet regkom. So as jy in die stad loop, dan kom hierdie likkewanie op jou afgestap en alles. Nou is hulle 'n groep van 3. Wat maak hulle? Hulle loop die hele pad vol. Stap soontoe, stap soontoe. Jy's 'n boer en so. Weet jy wat doen ek as ek in die dorp kom en so? En hy kom op my afgestap. Ek gaan vir jou nou hard stamp, hoor. Hy kom op my afgestamp. Vat hom grond toe. As hy nie vir my wil pad gee nie, dan help ek hom uit die pad uit. OK, wat ons gaan doen, ons gaan vir julle eers 'n paar lesse wys met 'n vuurwapen en goed. Ons gaan net so 2, 3 tricks wys hoe om 'n vuurwapen by jou af te neem. Gelaai of ongelaai. Jy kan dit doen. Al wat jy doen, beweeg uit, beweeg in. As hy. What we do is we give them training courses to help and protect them against the attacks, especially farm attacks, and also normal attacks during civil life. In South Africa, there's been something like 60 people killed per day. Probeer dreig en alles. Eerste ding wat hierdie likkewane doen, hy staan met 'n gun hierso. Jesus, hy's nou 'n Rambo deur en deur, hoor. Nou wat is 'n likkewaan? Sergeant used the word likkewaan as a metaphor to explain the enemy. Hy vergelyk die swart mense met 'n likkewaan. Terwyl hy met sy vuurwapen so staan, wat is oop van hom? Alles is oop en so. Al wat jy doen, jy kom op en jy skop hom tussen die bene. Wat gaan hy maak as jy hom tussen die bene skop? Twa, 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 skiet hy oor jou kop. Hy gaan af grond toe terwyl hy vashou en so. Dan moes jy al lank op pad gegee het. It's not our fault that 95% of the criminals in this country is black. It's not our fault that 99% of farm murders are committed by black people. It's obvious that people will start becoming to hate these creatures that murder people regarding of their skin color. You can't blame it on just the black people because there are not just black people going around murdering and stuff. You get extremists in every race, every culture, but crime will always be in every country. So I don't think it's the black people making South Africa unsafe necessarily. Poor people, they break in and they steal stuff and then maybe need the money for something but yeah, I don't know. Klein ouetjies kan dit ook doen. Kom jy gou hier. Jy kan dit ook doen. Ons gaan jou nou Dis 'n wys. vinnige Ja, beweging. hou jy Jy die vat hom wapen en jy gaan. Hy moet dit nie eers verwag nie. Kom maar, kom maak. Doen dit gou. Pas op, vat vas. So. Ah, sê. As hy, netjies. Okay, so julle kan Ja, ons het vandag basiese opleiding gekry van selfverdediging. Dit bedoel as jy op 'n huisaanval kom en iemand hou dalk 'n geweer teen jou kop, hoe om hom af te vat en dit. If they break into your home, your dad's sleeping or your dad's out, if they put a gun to your head, you know what to do. You never know what's going to happen. Probeer pad gee. You never know. Stamp by jou. Kom, stamp. Gou wat jy doen. Vat die ou se hand as hy weer kom. Beweeg daarin. Trek die ou nader. Voet daarso. Aan die grond toe. Sulke goed gebeur in Suid-Afrika, dit gebeur landwyd. Hoe kan ons sê, hoe kan ek vir jou verduidelik, crime is everywhere. Ek wil jou nie seermaak nie. Praat druk is. Vat my krag. Wat het jy daar verkeerd gedoen? Ek is so Selfde triek alles. Hou my met jou vas. Ek is nou klein, so klein soos jy. Wat gaan jy maak? Met jou arm? Draai hom oor. Jy gaan af onder toe. Wat jy doen? Gaan af op jou knie. Dis al. Yes, is neat. Yes. In 2005, they tried to steal 4,000 rand from me to criminals, and I actually shot and killed both of them. Yeah, because I was trained, because I did this training. Hierdie ouetjie wat vir jou vertel het of 'n polisieman wat jou wil arresteer omdat jy jouself verdedig het. Jy klap daai polisieman se oor ook sommer van warm, want dan ken hy nie sy wette nie. Jy het die reg om jouself te verdedig en jou eiendom te beskerm. Uit my oogpunt uit sal ek sê, as ek staatspresident van hierdie land was, elke blanke wat vermoor word in hierdie land, staan ons op en ons vermoor 40 van hulle. Dit is my siening en so. Dis nie VVK se siening nie, dis my siening. Hulle is 40 teen 1. South Africa is bleeding. And this is why we have to train our people to be prepared for any attack anywhere. No. Kom ek sê doen. Jy tree aan, heeltyd. Staan. Jy tree aan, jy tree aan. Ah, ja. Moenie kom sommer raak nie. Dis net spoed wat tel. Ek is nie sterk nie. Check hierdie maar armpies vir my. Dis spoed wat tel. Nee, asseblief. Dis my kop. Nommer 1, wat het jy geleer vandag? Hoe om 'n wapen uit 'n ou se hand uit te vat. Soos ons sê, 'n ou wat jou wil aanval. Dink jy sit in werklike lewe kan doen? Ja. Afdeling. Reg op die linkerflank, regs. Om. 1 2 3 1. Huk. Die lesing wat ek vandag van julle gaan gee, is seker die belangrikste lesing. Die vyand en die bedreiging. Jy kan nie in hierdie land leef as jy nie weet wie is jou vyand nie. Wie is die mense wat teen ons optree? Wie is die mense wat ons lewe versuur in hierdie land? Wie is hierdie wesens? En julle moet dit vir my sê. Swart mense kom nou. Jy het dit gesê, ek het dit nie gesê. Daar's 'n konflik tussen wit mense en swart mense in hierdie land. Ons moet dit net aanvaar. Waarom is daar 'n konflik? Nommer 1, daar's 'n uiterlike konflik. Ons lyk verskillend, ons lyk anders as hulle. Hulle het dik lippe, die lippe is geneig om te krul mos, né? OK, ons het dun lippe. Julle lag, dis die waarheid. Jy sien hulle dan elke dag. Die negroïed se ore in die binnekant is totaal anders saamgestel as ons sinne. Hy's baie meer sensitief. Daarom weet die boere, klap hom teen die oor, dan val hy teen die grond. Want hy weet sy oor is anders saamgestel. I don't know why we were being taught about their noses and stuff. If you have big ears, does it make you somebody else? No. Kom ons kyk wat sê Dr. Carlton Putnam, bekende antropoloog. Hy sê, clearly indicated that the Negro's inferiority to the white man, average against average, in many ways, but in no more way significantly than in the size and the weight of the brain, especially in the measurements of the brain's frontal cortex. Jou cortex is jou voorbrein. Jou voorbrein doen beplanning. Jou voorbrein doen die neem van inisiatief. Jou voorbrein doen die beplanning ook om goed te onderhou, uitrusting te onderhou en te diens. Daarom is daar nie een land in Afrika 'n eerste wêreldland nie. Nou vra ons vir onsself af. Is daar 'n verskil tussen die intelligensievlakke van die Negroïed en die Kaukasiër? Dr. Albert Schweitzer. One must look at the Negro, not as one's equal, but as a child. And with children, nothing can be done without authority. 'n Swart man het die mentaliteit van 'n 14-jarige blanke kind. Dr. Meredith Townsend sê, Negroes have never advanced out of the foulest savagery. Dis hoekom hulle jou sal doodmaak vir dood. Hy het geen morele waardes nie. Jy moet mos weet wie is die vyand? Wie gaan my aanval? Hoe hy lyk? Dis nie my skuld hy swart nie. Konna Jos is 'n baie slim man. Ek het nog nie gedink hy is nou so slim nie, maar hy is verskriklik slim. I don't believe something straight off the bat. I'm very inquisitive, so I won't accept anything he tells me right then and there. I'll do research about it to go and see if it's the truth. Hierdie is goed wat die pers en die internasionale media sê jy mag nie weet nie. Hulle hou dit van jou weg. Hulle smoor dit dood dat jy dit nie weet nie. En alwaar jy dit sal hoor is hier. Sal dit nêrens anders hoor nie. You get black people that are extremists, and then you get white people that are extremists. So on each side you have extremists, the middle, and then the other extremists. So they are in conflict with each other, and the middle groups are just going like sheep. I'm not an extremist, so I'm one of the sheep. Ek vind die nuwe Suid-Afrika moeilik. Moeilike omstandighede, veral vir ons blankes om werk te kry. Ek self is nou nie eerste om gekies te word as daar 'n pos is oop by die myn of so nie, want dit is eers die nie blanke en dan is dit sy vrou en dalk sy kinders en dan sit ons. Ons is laaste, so ons eet maar nou op die grond, is op die knieë. Die grensoorlog woed tussen 1966 en 1989. En elke boetie moes border toe, bos toe. Die meeste Suid-Afrikaanse huisgesinne het 'n broer, 'n pa of 'n seun in die era op die grens gehad. Nou wat nou? Dit nou. Dis die pad. Opleiding wat julle kry, die standaard van daai opleiding is daai opleiding wat julle daar is. Die pad wat ons volg is dieselfde pad wat daai manne geloop het. Nkosi Sikelel iAfrika. Hæ? Loop nie daai pad. Dit is baie jammer ons het ons manne geloop. Wat gebeur het is, ons het ingegaan, ons het 'n opdrag gekry, ons moet ingaan, ons moet gaan vee. En toe trap ons eerste voertuig trap 'n landmyn af. Toe hy die landmyn trap, dan wat gebeur is, jou valplate val oop en jy spring af. En toe ons afspring, hulle het ons verwag. Toe slaat hulle ons. Bam, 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 bam. En toe ek die grond raak, toe skiet hulle my. Bam. Hulle het so drie, vier ouens verder het hulle my vriend dwars deur die kop geskiet. Mors dood. Wil jy hom sien? Daai wat ons Kontak, kontak. Het hulle my op daar geskiet. Manne, julle dink ons praat net. Het julle nou 'n voorbeeld gesien van wat werklik gebeur het met 'n man hier saam met ons? Hierdie man se lewe het op daai stadium aan 'n lyntjie dunner as 'n haar gehang. Dis hoekom ek heeltemal van my kop af raak as dit kom by die opleiding. Want het ons nie opleiding gehad nie. Kom ons vat julle, ons het julle in daai situasie. Sal nie een het oorleef nie. Jy moet dissipline hê, dissipline, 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 want as jy nie dissipline het nie, kan jy nie so 'n operasie uitvoer nie. Kom, kom, kom. Baie mense sien elke dag. So as ons eendag op die kampie sit, dan kan iemand nie sê ja, jy was nog in die army nie en jy het nog nie sulke opleiding, maar ek kan sê ek het sulke opleiding gehad. Maar net vir 9 dae, nie vir 3 maande nie. So ja, dis maar ook iets wat jy trots op is as jy hom deurmaak. Yeah, it's hard, but it makes you proud. Everything we do, our dads did, and it was hard for them also. And they always say, "Oh, we did the army, we went to the army." Blah, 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 blah." So this is kind of the same, and now we did it. So now we can see we did it as well. Finishing this camp will make me feel more like a man. I can talk to my dad as well, being in the army, and I can tell him what he's been through, and I've been through it as well. In 9 days. My pa. My pa is oorlede. Hy was groot, maar hy het baie gesuip. Toe kry hy sy lewe reg, sy hart vir die Here gegee. Reg begin kom, maar het was te laat vir hom en my ma om weer te probeer of so. Maar hy het sy lewe reg gekry. So ek kan my lewe reg kry en kan ek my laaitie bliksem laat hy dit glad heeltemal vergeet. Om enigsins daai kak te try. Ja, dis die verskil. Ek het nie 'n pa gehad nie. Yeah, I'm tired. We sleep 3 hours a day. Sergeant Mustafa, Daai liedjies, the songs that I'm teaching them that. Sergeant Carstens die rook tabak en sit die heel dag op sy gat te hang. Am, am, chickie bam, chickie bubblegum. En ek moet dit fucking vir hulle leer, want ons het niks om te doen nie. En hulle kom vra my die hele tyd vir klomp kak. Maar eintlik is ook net om hulle kop weg te kry van die KFC en die blikse Steers burgers en ek weet nie wat se donder soek hulle. Ons kry hom toe by die magistraat daar. Am. Ons kry hom toe by die magistraat daar. Am. Ons kry hom by die magistraat sê trek my draad aan. Bernard is klein. Hy is al baie klein, so hy weet nie eintlik wat hy sê nie. Hy sê baie keer dom goed. Vertraagde goed. Hy probeer inwees. Of hy gaan inwees as hy aanhou daarmee. Of net vir hom bietjie sê, moet net rustig in homself wees. Want ek dink nie dis hy nie. Ja, ek het al vriende gemaak. Maar almal is so moeg en alles so. Hulle is so baie keer en as hulle bietjie kwaad en alles. Werk saam! Kom nou, vat vas. Die fokkie sleep my terug, stoot my. Ek doen. Jy moet net opstaan met jou rug. Dit is baie hard. Ek is nog nie so goed, Jannie. So almal maak maar foute in die lewe en jy begin maar van kleins af op te kom, leer tot nou jy 'n kolonel is, dan kan jy alles perfek. Help julle kleiner makker. Iemand ruil met hom. Kom hierso Bernard, gaan daar. Ek like dit nogals hierso. Want al jou vriende is om jou. Hulle vertel jou van goede hoe hulle pa in die army was en alles. En as ons dit doen, dan dink ons aan ons ouers. So dan dink jy net, yes, ja, ek kan ook soos my pa eendag wees. Soos jy Deon sien, hy's meer 'n bosmens. Maats kan vir jou baie probleme bring. Ons het ook nie vriende en goed nie, want ons glo vriende en goed te veel daarvan. Dit kan probleme bring. Ons doen dit nie. Dit gaan oor ons gesin in die tyd wat die Here vir ons met dit gegee het en dit is hoe ons opereer. In die aande is hy nie in die pad of iets nie, daar is nie so ding by ons nie. Die meisiekinders is ook so groot gemaak. Jy sal ook sien, Deon stel nie belang om rugby of iets te kyk in ons huis, vooral nie rugby kyk, jy sien ook geen televisies of so nie, né? Ons glo die sport het al die God geword, ons wil nie deel daarin hê nie. Deon het 'n televisie in sy kamer waarin hy maar 'n DVD kyk, maar DVD's wat deur ons goedgekeur is. Dis 'n bietjie water. En ons leer hulle is nie op BBM en Facebook en daai goed. Ons soek nie ligsinnigheid nie, dit is ligsinnigheid. Hy gee my nog steeds pak slaag as ek iets verkeerd doen. Al is dit seer en dit, maar 'n mens moet leer. Soos in, kyk hierdie nuwe wit kinders van vandag, die nuwe generasie, die new age. Hulle dra tongringe, hulle drink, hulle rook, hulle gebruik dwelms en dit en hulle het tattoos op hulle. Ek wil nie so eendag wees nie. Ek wil my liggaam skoon hou. Ek wil nie rook, ek wil nie drink nie. Ek wil nie tattoos op my nie, ek wil nie dwelms gebruik nie. Nee, hy is nog mooi. Op het te veel olie, hè? Dion speel nie TV games en goed nie. Ons sê liewer hy moet iets anders te doen, soos Dion kan baie goed meer skiet, praktiese goed. Goed vir homself. Meer prakties goed dat hy homself kan ontwikkel. Anders te ontwikkel hy net sy kop dalk. En dan loop hy lyk soos 'n kind met 'n waterkop. Dis tog die langste. Dis die langste in 5 jaar. 5 jaar wat ek vir my vrou en my kinders al weg is. Die meeste was 3 dae toe ek my tyd gaan skryf het. My qualification. Ja. 3 days. Yes, dis fucking hek. Dis kak. Ja, ons het ontmoet toe my oudste seentjie 1 jaar oud was. Ja, en hy word nou 7. Ja, november. Ja. Ons was verloof vir 'n jaar. Ja. En ons is nog getroud 5 jaar. Daar is niemand anders vir my nie. Het was net sy. Ek kan nie sien myself met iemand anders behalwe met haar nie. Ek dink ons sal by iemand anders pas nie. Ek dink ons sal hulle mal maak. Ja. Ek dink regtig hulle sal so selfmoord pleeg of iets. Nee, ek sou nie sonder haar kan lewe nie. Sy is my alles. Ons het eers ontmoet by 'n vriendin van haar. And I just started using, I was using for about 7 months then. En toe sy swanger was, het ons nie gebruik nie. Tot na Laurens gebore is, toe gaan ek weer, toe begin sy. Ek is nou, wat is vandag, Sondag? Ek is vandag 2 weke skoon. Nee, ons gaan lang kom. Ek moet, ek kan nie anders nie. Dis vir my kindertjies. Jy sien nou drup hy op die, daar waar hy drup, nee. Die ouetjies weet nog nie wat gaan gebeur of hulle is almal nog hier happy, dink nog steeds pynvol. Hulle het al hulle ouers. My pa het die army gedoen. Hy het ook hierdie uniform aangehad wat ek aan het vandag. Hy het ook op die grens geveg en alles. Hy het my baie stories vertel. So ja, ek is baie naby my pa. Ek maak die skitsman se skoene vir hom skoon. Dis 'n opdrag wat hy vir my gegee het ek moet doen. All of these boots got a history behind them because they came from SA Army supply stores and guys like us that donated them. But all of them were in the army, all these boots. If the boots could speak, you would have stories you wouldn't believe. We do not do it, we're gonna get shit. Yeah, he's the one making for us some... making shit for us so that we have to run. Waar is my hoed, my boshoed? My boshoed. Waar is kolonel se boshoed? Ek het hom vir kolonel teruggegee. Nee, boshoed. As jy daai hoed laat verloor, ek sal vir jou doodmaak. Julle gaan almal kak. Julle sal vlug. Daar's die ding nou. Jy sê jy het hom vir my teruggegee. Jy sê dat nou net by jou. Is nie hierdie hoed. Is nie hierdie hoed. Julle gaan heeldag hardloop. As daai hoed weg is. Right, wat julle nou gaan doen, vir 15 minute gaan julle daai boshoed soek. Kom, julle gaan soek daai boshoed tot julle hom kry. Julle keer die karre om, julle keer die grond om, maar kry sal julle hom kry. Ja, ons het die hoed gekry. Toe gee hulle hom vir my, want hulle stry daar binnekant. Vat die hoed. Nee, hulle gaan nie vir die kobra, vat jy die hoed. Nee, toe sê ek, gee die fucking hoed vir my, nee, dan gaan ek en gee ek die hoed. Nee, toe gaan ek na hom toe, ek sê, hier is die hoed. Ek dog is alles right. En sê hulle, nee, nou kak ons af, ons is klaar. O, Here, julle kan julle sterre dank. Waar het julle die hoed gekry? Was by my die hele tyd. Hierdie ene, wat ek nou hier voor gehad het. Moenie op my kak praat. Vra kolonel om verskoning vir sy boshoed. Ek hoor niks nie. Ek hou mos nie van as mense doen wat hulle nie moet doen nie, of as hulle goed verkeerd doen nie. Want jy sê dit soveel keer vir hulle, jy doen dit so, nee, Wil mos nie. Dan moet ons maar suffer. Tot en met nou sal julle oor die hele res van die kamp hardloop. Gehoor, beweeg, hardloop. Volgende een persoon wat loop tot waar hy moet wees, sal die oorsaak wees dat almal van julle vir die res van die dag korrektiewe opleiding doen. Verstaan julle my? Ja, ek hoor niks nie. Ja, ek hoor niks nie. Ja, Staan vir my lyn daarso. Hardloop julle. Eerste persoon. Hardloop. Voor daai modder. Maak jy 'n duikrol. Jy die leopardklot aan die ander kant. Jy Sparkie, wat die fuck doen jy? Speel in die modder of lê patrol jy? Hey girl. Ek wil jou trou in die grond sien sleep. Nie net met jou arms, jou bene op. Beweeg. Ja, ek sou nie sommer opgee nie. Ek wil aanhou. Ek wil myself toets, my liggaam toets tot op die limiete wat hy kan gaan. Gaan help, julle makkers. Julle mag. Julle mag saamwerk as een man. Ek wil right jou. Ek wil right, ek kan dit self doen. Ek kan. Nee, ons wil jou help. Maar ek sal uithou en hom deurmaak. Aanhouers wen, so ja. Jy het dit gemaak. Jy het dit gemaak. Baie geluk. Ja, sit maar. Geluk. Oei. Staan stil. Gaan aan die waterkant toe. Gaan spoel jou af. Tot Gaan jy na dit ete maak? Doen jy niks weer nie. Gaan jy dit maak? Daar's kans. Ek sal dit maak. Okay, moet nie ombliksem op pad soontoe nie. Kyk, daai ou werk alleen. Hy soek niemand om hom te help nie. Ja, as jy ouetjie sy kop op sit, kan hy dit doen. Ek glo vas hy kan dit doen. Lekker Cornel. Wat soort pakkie? My arm. Wat soort? Hy brand as ek so op dans, so seer. Okay, sal nou moet saam met jou gaan. Nee, is alright. Training is hard on all of us, especially most of the stuff we can't do. It's extreme. Sergeant, 'n bietjie water in my oog gooi. Ek kan nie sien die modder in my oog gespat, sergeant. Wat? Dink jy? Is daar 'n rus of iets? Om met 'n bazooka of iets vir jou sê, vee eers gou jou oë uit dat jy my kan sien. Nee, Maar eers te skiet. Nou val in die grop en doen jou werk. 3 3 Brutjan. Brutjan. Ja, sergeant. Ek is klaar kwaad. Dis om my vries in te maak. Groot seun, hou uit. Kom groot seun. Jan! Jan! Ja! Brutjan. Rol tot daai kant. Net jy alleen, rol tot aan die ander kant. Jy gaan vir my kwaad maak. Hulle val 'n bietjie uit mekaar uit. Groot seun sukkel. Ons moet hom, hy kort bietjie support. Dis die groot ding, want hy het nie daai support nie. Ons nou oor die groot ding wat dit nou oor gaan is, ons almal net by mekaar kry as die ou val, hom optel. Dan loop jy stadiger, maar jy ons los hom nie. Almal my gehoor. Ja. Almal my gehoor, ons los hom nie. Kom grootte. Kom grootte, gee hom spasie. Skuif op. Kom grootte. Grootte. Spasie. Kom grootte. Jy en ek is saam. Kom. Kom hier so, saam met my. Saam met my. Soek hom van hom op. Grootte. Meyer val in, Meyer. Jy het. Jy het dit, druk hom. Kom sergeant. Ek wil, ek sal, ek gaan. As hy val, beweeg. Ons val in. Jy het dit, kom. Ons val in. Kom ons draai. Kan ons net 5 meter gaan? 2 meter. Kom ons gaan net 2 meter. Kom. Wat sê? Daar sê. Saam my. Saam my. Saam my. Saam my. Werk julle maatjie alleen, kom help hom. Kom terug, beweeg. Dis fucking goed, man. Kom, Sean, kom, Sean, kom, Sean. Hier. I don't want to quit because it's going to make me look like a little baby. I don't want to look like a baby in an army camp. Not a little sissy camp. Kom aan. Alles alles. Oh, Sean is vooraan. Sean is vooraan. Sean is vooraan. Kom aan. Sean is vooraan. Kom aan. Kom aan. Sean is vooraan. Kom. 18, 19, 20. Mooi. Hande bo jou kop met jou longe oopkom. Dat jy kan Mooi, ons is trots op jou. Mooi, mooi, Sean. Hande bietjie hande. Die is die twee ouers van die twee Rousseaus. I'm here to pick up my two sons because we're going for a holiday. Yeah, how's that? Julle gemis, man. Hè? Julle my nie gemis nie. Gaan hulle nou terug? Sê my chommy. Gaan ek. Okay, wat ek nou moet doen, ek moet gaan toestemming vra en goed. So miskien, ek sê nie ek gaan dit reg kry, maar miskien kry ek dit reg, miskien nie. So bly by die, doen alles net soos jy dit moet doen. En dan gaan redelik gou met die groot ou. Dan praat ons weer. Okay. Miskien, vir julle nou. Of course wil ek saam met my ouers huis toe gaan. Ek dink nie ons sal mag nou saam met ons ouers huis toe gaan nie. Want dit is hy. Wat sê my oom? Sê net vir my, hoe het julle hier uitgekom? Hoe het julle gewees? Vroeger in die dorp het sy my gesê waar min of meer is julle. Is dit? En op pad hiernatoe het ek, hier was swartes langs die pad. Toe vra ek vir hulle, waar is die soldate? Toe sê hulle nee, die soldiers. Toe vat ek 'n bootjie, klim in my kar, toe bring hy my hiernatoe. Toe wys hulle my waar dit is. Ek hulle gaan nou 'n bietjie korrektiewe opleiding kry. Wie is dit nou? Al die seuns. Is dit? Ouers hiernatoe gekom het. Dit word nie geduld op 'n militêre kamp. Nee, ons lights. Nee, maar kyk, ek moet my lights kom maar, ons gaan op vakansie. So ek is die bevelvoerder. As dit dit my gereël het, dan het ek voor die tyd gedoen, maar O, okay. Jy het nie militêre opleiding gehad nie. Nee, ek dink dis hoekom ek nie geweet het hoe was die prosedure. Ja. By 'n militêre kamp. Jy weet, dit is nou maar net so, maar dis maar net geleentheid. Ons moet leer, jy weet, en vir Nee, natuurlik, ek verstaan dit heeltemal. Oulaas gaan hulle nou, julle kan nou maar bietjie kyk, maar hulle gaan vir oulaas bietjie met pale hardloop. Nee, dis 100%. Ek nie probleem. Maak hom nie dood nie. Ja. Okay. Maar sommige mannetjies se mammas en pappas kom besoek ons by die kamp, né? Is dit toelaatbaar? Dit toelaatbaar dat soveel mense na 'n militêre kamp toe kom? Hæ? Antwoord my. Nee, kolonel. Ons gaan vir oulaas bietjie met ons liefies hardloop, né? Die moeilikste deel was die hardloopry en die gedraffery. Met die pale en dit, so ja. Met jou vrou, ja, hulle noem hom liefling, so ja, dit is jou geweer. Jy mag haar nie laat val of iets nie. Jy slaan dekking! Hy park klaar. Laat sak hy gat van jou! Jou gat weg! Jy lyk soos 'n boesman, myk met daai gat in die lug. Beweeg, beweeg, beweeg! Kolonel Joos het gesê jou liggaam, as jy uitgeput is, kan jy nog 60 km hardloop, dan is jy eers dan is jy eers dood. So ja, ek het my heeltyd daai visie in my kop en ek sê ek het nog nie 60 km gedoen nie, so ek kan dit nog doen. Laat sy net die grond raak. Jy lê nie op jou liefie nie. Doen jy dit met alle vrouens? Ja, jou liefie bo jou kop. Kom. Druk jouself. Beweeg, beweeg, beweeg. Zit neer, kolonel wil gaan met jou praat. Saggies, ouwe. Jy bietjie wegbreek van die huis af. Bietjie wegbreek van mammy en pappie af, né? Maar Rousseau bring sy pappie en sy mammy hiernatoe, né Rousseau, waar is jy? Al twee. Het julle julle mammy en pappie hiernatoe gebring? Nee, hulle self hiernatoe gekom. Hierdie kampe is bedoel laat ons 'n man van jou maak. Soek nie vir mammy en pappie hier nie, okay? Het julle my? Ja, kolonel. Maar onthou, hulle moet loskom Nee, van die dis so. rokspan. Nee, natuurlik. Hulle moet loskom van die rokspan. Hulle moet op hulle eie kan begin. Nee, maar die seuns moet maar weer kom en hulle toe kom maar. Hulle moet maar op nog 'n kamp kom. My twee boerseuns, ek kan niks doen nie. Julle moet julle goedjies vat en julle moet saam met julle ouers gaan. Okay? Dis nie my besluit nie. Dis julle ouers se besluit. Okay? Daar's julle pad. Ja, sien jy wat Paris? Ek sien jou by Paris, ja. En toe ek hier afstap, toe ek die swartes vra, het hulle dadelik gevra, ek het sê, "Where's the army?" Sê hulle, "Nee, you want the soldiers." Sê ek, "Ja, I want the soldiers." Hulle Toe betaal ek hom R100, sê ek, ry saam met my, laat ek presies gaan. Toe ry hy saam met my tot daar, waar ek sê, hier, ek gaan nie verder. Ja. Hulle weet ons het snaakse groepie gekry. Ons het in die nag is dit donker, dus dan sien ons hier so infrarooi liggies. Ons stuur ons die sekuriteitspatrollie en hulle weg. So die regering hou ons dop. Hulle Ja, hou nie van natuurlijk. wat. Ons veral daai vlag wat daar kyk hulle. Kom. Kom, seuns, kom boerseuns, kom. Die son trek water, die son trek water, die son trek water. Kom. They say that all the generations after 1994 were born free. I was born in 1995, so in 2013 I'll be turning 18. I think everybody is equal now. I think it's the way it's supposed to be. Everybody has equal rights to vote, democratic. So wat hulle wil doen, hulle wil hê jy moet deel van die reënboognasie wees. So hulle gee vir jou 'n vlag wat verskillende goed beteken en dan laat hulle jou 'n lied sing wat jy bietjie Afrikaans sing, wat jy bietjie Xhosa sing en wat jy bietjie Engels sing. So mengelmoes van 'n ding. Hoe kan mens trots wees op so iets? They've been indoctrinating our children since 1994 with television advertisements on television, programs on television, telling them about the new rainbow, so-called rainbow nation. And they couldn't be very successful if we change that in 9 days' time. Then they are not very successful. Every time we've got these camps, we change it in 9 days' times, and then these kids see that they belong to a different nation. They belong to a very proud nation. Hy wil sê, maar ons sal vir julle wys, julle wit mense, julle kan niks doen as ons julle name verander, as ons julle vlag verander, as ons julle volkslied verander, julle kan niks daaromtrent doen nie. In hierdie kamp gaan ons vir hulle wys. Nie net hier nie, want ons gaan julle name hou en ons gaan vorentoe weer met julle gaan en dan gaan nog duisende ander ouens ook hierdie opleiding doen en ons gaan vir hulle wys, ons gaan weerstand bied teen dit wat hulle besig is om aan ons te doen. One of the biggest values of the camp is to bring back into our boys patriotism, to learn them that they are not part of the so-called artificially created rainbow nation, which is being pushed down their throats since 1994. Die kinders van ons kinders gaan nie 'n idee hê waarvandaan hy kom nie. Hoe wil jy vorentoe gaan as jy nie weet wie jy is nie? En dit is waarvoor ons beklei. Wat beteken die groen strepe van die vlag? Die westerse geloof en dan die Afrikane kom, dan kom ons saam, gaan ons saam in die toekoms in. Die westerse gelowe en die Afrika gelowe kom saam tot op een punt en gaan hulle saam in die toekoms in as een algemene geloof. Can we use to show us both flags? Winnie Mandela's G-string, that's the current national flag. And then we have our Oranje Blanje Blou. He told us to choose the flag, the new flag, or the Oranje Banja Blou. But I think I will choose the Oranje Banja Blou. It's far more prettier and it is ons Afrikaner bloed trots. I chose our land, the national flag we have now, but I have a Oranje Blanje Blou flag in my room. Ek het self na die kamp toe gekom vir die eerste keer toe ek 16 was. Opleidingskamp in Naboomspruit. Een van my beste vriende het my na die kamp toe gebring. In 2010 het ek weer by my kamp uitgekom. Ons het die somer weer die kamp basiskamp kom doen en met die Desemberkamp het ons uitgehelp as 'n instrukteur en ons help nou weer uit as instrukteur. Ons doen nou ons offisiers kursusse om uit te help. Kan julle hom nog herken? Jy sien presies wie hy is. Gaan nie weg. Ek wou nog altyd weermag toe gegaan, maar ons weermag se standaard is bitter baie laag. En ja, ek soek iets wat volkseie is. Ons het 'n geskiedenis om op trots te wees. Moenie skaam wees oor jou geskiedenis nie. Ons het mos alles van hulle gevat. Jy moet wakker word. Ons het mos alles van hulle gesteel. En dis ook wat ons julle wil leer, dat ons ook 'n volk het wat die reg het om sy eie land te hê. As die Swazis hulle eie land het, nie eens 500 kilos van hier af nie, het Swazis Swaziland. Waarom kan die boere nie boerland hê nie? For us, there is only one way to get independence, to fight for our freedom, for our own fatherland. Gee jy vir ons daai ding asseblief? Hier is die gas klaar. Nee, was bietjie te vol. So ons gaan julle nou in twee groepe deel. Een kom kruip weg en een loop patrollie. Mense se mondjies. Drop julle in die kak. Okay. Gaan, kruip weg. Stop. Ons moet daar bo in die dak. Kleintjie. Stop. Jy gaan vir my daar skoon. The guys like this. They like me. They're gonna shoot him now. Do you know why? Where's the rest of you guys? He flanked them into the bush, and he's got no control over them. They're out of sight. They're out of sight. They're out of seeing sight. Hy is dood jou dood. O, by jou fok. Right, kom ons staan op. Want my patrollie het 'n fok opgemaak. Hallo. Kom almal aan. Hoe bereid is jy om te stry of om te veg vir jou vryheid? Voluit. Voluit. Elke dag, alles wat dit vat van ons. Alles wat dit vat van my. Ja. Ek het gevoel 3 weke terug, my pa toe ek so wild aangaan het, het ek ook gekrek. Toe voel ek kyk vir my dat van daar bo af en is hy sou nie happy gewees het nie. Maar miskien nou ook bietjie beter. So ja, ek moet terugkry. Ek dink hy sal trots gewees het as ek dat ek hiernatoe gekom het. Kry julle span, julle moet afpad, patrolleer, julle moet gou maak. Onthou julle slaap daar vanaand. Julle gaan nie binduiks opgeslaan nie, julle gaan sopnat en koud slaap vanaand. We are going to have to build our own TBR, tydelike basis, temporary base. So we're going into the bush to go and build it now. Wag net, ons maak net bietjie, ons maak oop. Dis te nat. Dis te nat om die seil op te druk. Ons gaan op die seil moet slaap, anders dan gaan niemand slaap nie. Dis regtig 'n klomp kak. Hierdie. Kom lê julle hierso in die bos. Laat ons julle kan kom wakt afskiet en julle niks weer kan slaap nie. Ons moet baie wakker wees. Verstaan jy? Weet jy hoeveel Lekker plek is hier om te hardloop as jy wil. En het jy Kleinspeen. Alweer. Kleinspeen, jy bly by my. Hoor jy? Jy fucking bly by my hier. Nie worry of dit wys of nie, dan weet ons hulle is hier. Hulle gaan nie jou fok gehad weet. Nee, daar deurkom. Daar is ouens wat soveel breins het, né? As jy 'n dorp uitgekoop het en so, gaan jy na die plaasboere toe en hulle by hulle plase saam in. Bly nog steeds uit plase. Ja, hulle sal. Skuif die dorp se grense. Nou dis wat ek sê, jy koop eers Dis een al. deel uit. Ja, dit hoef En nie eers, dit bly 100% sy eiendom. Ja. Maar hulle stel dit net as 'n nuwe grenspunt vir die volksstaat. Ja. Al wat ek sê is gebruik die buitekant. Gebruik hulle onnoosheid en versterk joune. Gebruik hulle nog van buite af. As jy, soos 'n boer, as hy sy deel dan daar wil insluit, né? As 'n grens vir ons. Laat hom sy mielies verkoop aan die buitekant. Hier is sy grens. Daar is sy huisies en goeders. Hy kom in, hy kom werk. 6 uur. Daar gaan jy bietjie. En dieselfde geld vir ons. Ja. As ek in sy gebied is 6 uur, moet ek uit sy gebied uit. Ja. Dis al wat ons doen. Gebruik hulle Solank as wat ons hulle nodig solank wat ons dit nodig het. En hulle gaan nie daaraan dink ja, maar hulle word nou misbruik. Nee. Nee. Hulle sien dit lewe gaan aan. Hulle sien nie die geld kom in, want jy moet hulle betaal. Oh, hier kom die geld kom. So wat? Okay, nee, die geld kom. En daar's dit. Ons gaan net normaalweg aan. Ja, So the guards were also. Wie het geskiet? Hoogseën jou bliksems, draai daar. Draai, gaan terug. Now I only want to do this once to get the experience and to see how the training is and stuff. So I don't want to be an active, what do you call it, participant or what, in the commando corps. I just want to do the training to get the experience. Ons kon julle van 'n myl af sien. Julle eers gehoor van daar aan die kant af. Kon jy reg hierdie basis sien. Julle weet hierdie is 'n simulasie vir 'n regte oefening. Wat sou gebeur het as hierdie 'n regte lewe was? Een moeite. So die wagte het weer eens op diens geslaag. Want julle het nie belangrik geag, julle makkers se lewens belangrik genoeg geag nie. Ek het nou iets anders van 'n reisvaan vir twee skote en dan gaan hulle afslaan. Net omdat julle gevang is. Jy het jou skoot gehad. Okay, ek staar die stopwatch. Julle het 8 minute, dan's basis, sakke, alles op die basis. Beweeg! As 'n seun van die AWB begin ek net soos hierdie kampe wat ek doen. Nou die AWB staan vir de Afrikaanse Weerstandsbeweging en hierdie, soos julle kan sien, daai 3 sewes is nie regtig soos die swastika wat hulle sê van Hitler nie. Dis die 3 sewes wat teenoor die 666 staan in die Bybel van die Antichris, the beast. So die 3 sewes is die volmaakte getal. Van onze God en sy woord. God, volk en vaderland. Dis waarvoor dit staan. Dis geen rassisties nie of rassisme nie. Dit is wie jy is en wat jy is en vir wat jy staan. Ons glo dit is deel van 'n groter plan om 'n volksuitwissing te beplan. Dis hoekom ons die opleiding gee. Ons gee nie aanvallende opleiding, maar dissipline en selfverdediging. Ons moet leer om ons mense weer bymekaar te bring. Op sekere datums kan jy bepaal. As jy sekere datums bymekaar sit, kan jy presies sien wanneer 'n oorlog gaan uitbreek. So ons is in daai fase waar ons nou wag vir hulle om ons aan te val. En Geloof my, die dag ons wag vir hulle om eers aan te val en daai dag hulle gaan hardloop. Hulle gaan die see in hardloop. Want ons gaan omdraai en ons gaan begin terugskiet. This is one of our anthems. Op 'n dag in die nag lê ons in donker en wag. In die modder en bloed lê 'n kind, streefsak en reën kleef teen my. My Bybel sê vir my ek mag nie met hom onderhandel nie. Volgens my landsgeskiedenis en so. Kyk wat het gebeur by aan Bloedrivier. Piet Retief het gaan onderhandel. Hulle is vermoor en so. En ek gaan nie toelaat dat ons volk langer uitgewis word en so nie. Die dag as die VVK vir my sê ons neem nou wapens op, dan neem ek my wapens saam met my volk op en alles. Sal jy die boere kom lei, de la rey. Generaal, generaal, Steenman sal ons om jou val, generaal, de la rey. If we don't get the land, if they don't want to accept it that we are an independent nation and we strive for our freedom, then it's a freedom struggle. Then we're going to start a freedom struggle like all the other nations in this world will start a freedom struggle. De la rey, de la rey, sal jy die boere kom lei, de la rey, de la rey. Generaal, generaal, Steenman sal ons om jou val, generaal, de la rey. Ons het die vermoë, ons het die manne. Ons moet net die wil by julle kweek, want julle is gebrainwash met ou Madala en al daai goeters. Wees weer trots op jou volk, wees trots op jou ras, wees trots op jou geloof, wees trots op jou kultuur. Jy het die reg om trots te wees daarop. Ek dwing dit nie in jou keelgat af nie, want jy is vrywillig hierso. Dit maak julle nog beter as ons. Hoekom maak dit julle beter as ons? Vir Cornel hulle was dit verpligting. Ons was verplig, ons is met 'n dienspligstelsel opgeroep. Ons is gedwing om dit te doen, deur wetgewing is ons gedwing. Baie van daai ouens sou seker nie eens daar gewees het as hulle nie gedwing was nie. Julle kom vrywillig. Ook nie heeltemal so vrywillig nie, want julle het lekker gedog is paintball, né? So ons moet julle so 'n bietjie kamoufleer. Ons moet dit so 'n bietjie kamoufleer. But you heard what I said now. We don't want to make war. Nobody wants to make war. It's not a nice thing to make war. Maar as jy dit moet doen, dan sien jy nie daai persoon as 'n persoon nie. Jy sien hom as die teiken wat jy moet uitwis. En jy wis die teiken uit en jy kry dit agter jou en jy word nie mind bugger af nie. Want anders te gaan jy koekoes raak in jou kop. Ja, ek sal like om een van die kommandokorps te word, een van die lid daar, soos 'n sergeant of iemand. Nasionale saluut! Uit die blou van ons hemel, uit die diepte van ons see, oor ons ewige gebergtes, waar die kranse antwoord gee. In die Bybel staan, swart mense moet by die swart mense bly en wit mense moet by die wit mense bly. Jy kan nie saam met 'n volk saam met mekaar bykom nie. Ek het nie swart vriende nie. As hulle net hulle op hulle kant kan hou en ek hou op my kant, dan is daar mos nie 'n probleem nie. As hulle na my kant toe kom en hulle vra vir my, kan ek met jou gesels, dan sê ek nee. Of ek sal net my rug draai en ek sal loop. AWP is net soos die kommandokorps. Soos daarso is baie regse groepe. Dit is meer van selfverdediging. As hulle sê die swart mense nou wit mense aanval, dan tree die AWP in om te sê julle moet uitgaan uit ons land, uitgaan uit ons gebied uit of ons skiet op julle. Dan gee die swart mense pad en die ander tipe rasse. By agter hulle manne. Kom nie afneem nie, hoor. Kom jy? Kom. Ja, begin. Okay. Ons boere Boere soek ons vryheid. Ons soek ons eie volksstaat. Ons sal hierdie vlag aanhou brand tot die dag wat ons vry is. Niemand sal ons dwing om onder hierdie vlag te staan nie. Boere soek ons vryheid, ons boere soek ons volksstaat. Ons boere soek ons vryheid, ons boere soek ons volksstaat. Ons boere soek ons vryheid, ons boere soek ons volksstaat. Ons boere soek ons vryheid, ons boere soek ons volksstaat. Ons boere soek ons vryheid, ons boere soek ons eie volksstaat. Ons boere soek ons vryheid, ons soek ons eie volksstaat. Brand, bliksem, brand! Brand, bliksem, brand! Brand, bliksem, brand! Boere deur kommuniste regeer word, sal ons daai ding brand. Dis nie ons vlag nie en geen kommunis sal ons regeer nie. They burn it, they burn it, I can't stop it, but they'll carry the consequences. I was singing because it made me feel, not proud, but made me just feel part of the group. I don't want to stand there and just keep my mouth shut. I wouldn't burn the flag myself, to put it that way. Ek like dit as ek sien die volks, as ek sien die vlag brand. Die fucking kakvlag. Want ek like hom nie. Onthou, ek is nie so jonk soos die laities nie. Ek weet van ons ou vlag. Ek weet van 1994. Ek weet wat het my pa verloor en ja, vir my is dit net van die begin af is 'n kakvlag. So dit pla my glad nie. Maar aan die bliksem se ding. As ons ingeroep word om as een te staan, om saam te staan ons eie volk te kry, ons eie volksland, ek sal saam staan. Ek glo al die manne hierso sal saam staan. Ons volk sal as een staan om ons eie vryheid te kry. My mind has changed a lot about black people. Negativity has grown. Kolonel Frans, he has opened all our eyes to all the bad stuff black people do, and that they won't change. I didn't participate in the burning in the flag completely because I don't want to disgrace that flag, because one day when I'm in the Air Force, I'm going to fight for that flag and I want to be proud of it. Kyk hierso, almal het maar hulle in hulle visie en hulle kop. Ek like hierdie swart mense nie, om eerlik te sê. Jy kan maar vir almal gaan vertel in die hele wêreld, ek like nie swart mense nie. Die waarheid van hierdie hele ding is wat ek hierso is, is om opleiding te kry as hierdie swart nasie my sou aanval. As hierdie nasie my aanval, kan ek weet wat ek moet doen. Dit is 'n waar. Hier gaan 'n oorlog uitbreek in ons land.